Goeiemôre en baie welkom by ons Woensdag oordeenking. Vertrou dit gaan goed met jou en dat jy 'n geseënde en 'n baie lekker dag sal hê. Nou verlede Sondag het ek gesels oor Jona, baie interessante en baie diep en relevante boek in die Bybel, juis met betrekking tot ons konteks waarin ons vandag lewe. Nou die boek van Jona bevat eintlik twee belangrike boodskappe. Die een gedeelte gaan oor die ongehoorsaamheid. Hoeveel keer hoor ek en jy nie God se stem en gee hy vir my en vir jou opdrag en dan gaan voer ons dit nie uit nie. Dan hardloop ons soos Jona hardloop ons weg van die Here af. En die realiteit is dat God is 'n alomteenwoordige God, hy's 'n almagtige God. Ons sal nooit sy opdrag kan ontvlug nie. Ons sal nooit sy teenwoordigheid kan ontvlug nie, net soos Jona ook dit besef het. Ek en jy word baie keer ons in 'n posisie geplaas waar die Here van ons iets verwag. Dit kos iets. Maar in plaas daarvan om gehoorsaam te wees, hardloop ons weg. In plaas daarvan om gehoorsaam te wees, bly ons liewer so stil. En dis die uitdaging wat daar vir my en vir jou is. Dis die een kant van die boek. Die ander kant van die boek is die stad Ninive, 'n goddelose plek. En hoe die Here sy gesig draai na hierdie stad toe. Hy sien die kwaad wat hulle doen. En as jy gaan kyk, dit was regtig 'n wrede volk gewees, wrede mense gewees. En dit wat hulle gedoen het, daar was niks moois aan dit gewees nie. Maar tog ten spyte van dit, het die Here sy gesig gedraai na hulle toe en het hy 'n tweede kans vir hulle gegee. Jy sien, Jona het besef dat God se woord het die mag, het die vermoë om mense tot redding te bring, mense weer by die waarheid uit te bring. En dis wat gebeur het. En alhoewel sy gesindheid baie vrot was en hy dit nie wou gedoen het nie en hy wou nie gehad het dat hierdie stad tot bekering kom nie, het die stad tot bekering gekom en die Here het met hulle gewerk kragtadig. En my boodskap aan jou vanmôre is maak nie saak waar jy jouself bevind nie. Dalk bevind jy jouself in die stad van Ninive. Dalk het jy die pad duister geraak, dalk sit jy op 'n verlore spoor. Maar God draai sy gesig na jou toe en sê, ek sien jou raak en ek wil hê jy moet weer terugkom op die pad. Dalk kry jy jouself in 'n plek van ongehoorsaamheid. Dalk is die Here besig al vir 'n geruime tyd met jou en besig om jou hart se deur te klop vir iets wat jy moet doen of 'n roeping wat daar op jou lewe is, wat ook al dit mag wees. Draai terug na die Here toe, wees gehoorsaam en doen dit wat hy van jou vra. Hy sal vir jou die krag gee om dit te hanteer en dit te doen wat hy van jou verwag. So maak nie saak waar jy jouself bevind nie, mag jy besef en weet dat God is 'n genadige God en hy sien jou raak. Maak nie saak waar jy is nie en hy wil hê jy moet weer terugkom by hom. Mag jy 'n wonderlike dag hê en mag die Here jou seën. Ons gesels volgende week, selfde plek, selfde tyd. Totsiens.